Ek weet nie watter gangster of wannabe gangster moet die hoor nie, né? Maar laat jou ma-hulle een mooi foto vat van jou. Trek vir jou mooi aan in 'n mooi skoon wit sweater en 'n jeans en vat 'n mooi foto wat jy mooi in die kamera kyk. Né? Ons is nou siek van om vir jou te sit op daai pamphlets met jou Manchester United of jou Liverpool sweater terwyl jy vingertjies ophou. Okay? If that's the lifestyle that you're going to choose, then that is the way you're going to end. It is what it is. Ons is nie kwaad vir julle nie. Dit is jou lifestyle. Né? Maar moet jy jou familie in die oë sit because nou kan hulle nie 'n foto van jou kry op Facebook of wherever wat sy nou nie staan met vingers in die lug met sloffies en kouse aan en sy lyk lelikie. Né? Doen vir ons almal 'n guns. Ons wil vir jou 'n mooi funeral gee. Né? Ons wil sê dinge soos "Heaven gained another angel." Né? Ons wil sê "Gone too soon." Hy was 'n mooi laaitie. Hy het sokker gespeel. Ons wil daai dinge van jou sê because ons lieg in any case by al die funerals, né? So doen vir ons 'n favour vandag. As jy behoort aan 'n gang, ons is nie kwaad vir jou nie. Né? Ons is lief vir jou. Ons wil hê jy moet 'n ander padjie moet jy pick. Maar as jy in 'n gang behoort, vandag trek vir jou mooi aan, sê vir jou ma, "Mami, vra vir Auntie Witty wat met die iPhone om 'n mooi foto van my te vat." Staan mooi by 'n muur. Moenie vingertjies oplig nie. Staan mooi, kyk mooi die kamera, smile vir ons, vat 'n close-up en vat een met jou hele body. Daai kan ons op die pamphlet sit. Okay? Dat ons sukkel om mooi foto's van julle te kry. Once they gaan. Because that is the only place you are going to end up is on a pamphlet. Né? Asseblief tog, man, doen vir ons hy guns.